Kom ons maak, ga oefening 2, ek is by D1. Daar, so onthou nou gegaan. Ons gaan maak eerste daai breuke, onegte breuke. Hulle is op hierdie stadium gemeng, so ons gaan sê 3 maal 2 is 6, 6 plus 1 is 7 en onthou. Ek werk met halwes plus, ek werk met derdes. So dit geef my 7 op 2, dan 2 maal 3 is 6, 6 plus 1 geef dan vir my ook 7. Kan hulle nie by mekaar tel nie, want die nummers is nie dieselfde nie, so om die nummers dieselfde te maak, gaan bepaal ek mekaar GV. En ek kyk spesifiek na die veelvoude van 2 en van 3, want daar 2 en 3, 2 en 3, 2, 4, 6, 8, 6, 9, 12, en ek gaan kies my KGV, en ek sien my KGV gaan wees 6. Goed, so dan is dit, is gelijk aan deelstreep, en my nummer is nou 6. 2 moet ek maal met 1, 2, 3, so ek gaan maal met 3, en ek gaan maal met 3. 3 moet ek maal met 1, 2, so ek gaan maal met 2, maal met 2. 7 maal 3, 21, 7 maal 2, 14. En dit gee dan vir my 35 op 6. En 35 op 6 kan jy net so los, want hy is reeds in sy eenvoudigste vorm. En ek gaan nou nie eers bolder om oor te gaan skryf as een gemengde breuk. Dus 35 op 6. Ek het een gemengde breuk en ek het een gemengde breuk. Onthou, by die eerste ene werk ek met kwarte en ek werk by die tweede ene met derdes. So 3 maal 4 is 12 plus 1 is 13. 2 maal 3 is 6 plus 2 is 8. Nummers is nie dieselfde nie, so ek kry vir my weer 'n KGV. So ek het 4, 8, 12, 16, 3, 6, 9, 12. En my KGV gaan dan hierso wees 12. Graad 8, jylle hoef nie die hele tyd hierdie goed uit te skryf, maar ek wil vir jou sê dat as jy sukkel met breuke, dan gaan hierdie uitskryf dalk jou breuke probleem vir jou oplos. Reg, so is gelijk aan deelstreep, en onthou wat staan nou onder die lijn, ek skryf vir my KGV wat 12 was. 4 moet ek maal met 1, 2, 3, so ek maal onder en ek maal boven. 3 moet ek maal met 1, 2, 3, 4. As ek onder maal met 4, dan moet ek boe ook gaan maal met 4. Nou 13 maal 3 is 3, 6, 9 is 39. Minus 8, 6, 24, 32. Goed. En dan 39 minus 32 geef my 7 twaalftes. En 7 twaalftes kan nie verder vereenvoudig nie. So dit gaan dan my antwoord wees. Goed. 1 en 3 kwart plus 3 en 2 derdes, gemengde breuke. Ek werk by die eerste breuk met kwarte en by die tweede breuk werk ek met derdes. Ek gaan kry my KGV en ek het nou klaar die KGV van 4 en 3 gekry en ek het gesien dit is 12. So, wacht, ek as eerst iets opmaak. 1 maal 4 is 4 plus 3 is 7 is 9 is 10 is 11. En ek het die KGV by nommer 2 gekry, so ek gaan dit dan nie weer neerskryf, die KGV is 12. Reg, soos daai wat ek daar geskryf het, KGV is 12, 4 moet ek maal met 3, en 3 moet ek maal met 4. 7 maal 3, en 11 maal 4, Right, en dit gee dan vir my, want hou ek het 12 is, so 21 gee vir my 65. 65 op 12, ek dink nie, hy kan vereenvoudig nie, maar ons maak net seker, en hy blijf 65 op 12. Onthou wat ek vir julle gesê het, jy mag hom gaan skryf as 5 en 5 12 is,
maar dit is nie nodig nie. Solang daai antwoord net vereenvoudig is, maak het rarig nie saakie. Goed, minus 51 plus 3 kwart, so ek gaan skryf om, onthou ek werk hier met vijftes, en ek werk daar met kwarte. So 1 maal, onthou ek ignoreer die minus kapie 1, kwijt, dit sal lief nou nie vergeet he. So daai minus kapie 1, kwijt. 1 maal 5 is 5, plus 1 geef vir my 6, en hy bly 3 kwart. Goed. Noemers is nie die selfde nie, ek moet 'n KGV gaan kry. So my KGV, veelvoudig van 5, en veelvoudig van 4. Reg, en dan die getal wat by hulle al twee is, is 20. So 20 gaan my nuwe noemer wees, want my noemers moet die selfde wees. So ek sê, is gelijk aan deelstreep. En my noemer is nou 20. Goed, so 5 moet ek maal met 1, 2, 3, 4. As ek onder maal met 4, dan moet ek bo maal met 4. 4 moet ek maal met 1, 2, 3, 4, 5. So as ek onder maal met 5, dan moet ek ook hoog maal met 5. So dit geef my minus 24 plus 15. En dan gaan sê jy minus 24 plus 15. En dit geef my minus 9 op 20. Minus 9 op 20 sal nie kan vereenvoudig nie, so dit is my finale antwoord. Goed. Nummer 5, minus 1,5, minus 2 en 'n kwart, onthou die minus, bring ek net af, ek werk aan hierdie kant met halves, en ek werk aan hierdie kant met kwarte. Goed. So 2 maal 1 is 2, plus 1 geef vir my 3, 2 maal 4 is 8, plus 1 geef vir my 9. My noemer gaan maak ek dieselfde, so ek het 2, 4, 6 en ek het 4, 8 en ek sien dat my noemer gaan 4 wees. Nou sê. So 2 moet ek maal met 1, 2, as ek onder maal met 2, maal ek bo ook met 2. 4 moet ek maal met 1, as ek onder maal met 1, maal ek bo ook met 1. Goed, is gelijk aan deelstreep, en wat dan onder my lijn, daar ene wat ek net in die rechterkant gehighlight het, so die 4. Dit is minus 6, want dit is minus 3 maal 2, minus 9. So minus 6 minus 9, minus 15 op 4, wat nie verder kan vereenvoudig nie, so daar sal dan my antwoord bly. 2 en 'n 10de, minus 3 en 'n 5de, gaan maak vir hulle eerst 2 maal, onthou ek werk hierso met 10des, en ek werk hierso met 5des. Goed, 2 maal 10 is 20, plus 1 is 21, 3 maal 5 is 15, plus 1 geef vir my 16. Ek gaan bepaal my KGV, deur te gaan skryf die 10, 20, 30, 5, 10, 15, en ek sien sommer vroeg wat my KGV gaan wees, en my KGV gaan wees 10. Reg, so, is gelijk aan deelstreep. En my noemer is nou 10. Nou, sy. So, 10 moet ek maal met 1. En 5 moet ek maal met 2. So dit geef vir my 21 minus 16 maal 2 geef vir my 32. So dan 21 minus 32 geef vir my minus 11 op
10. En nie een van die twee getalle kan verder uitdeel nie, so dit is dan my finale antwoord.